Wees versigtig waarvoor jy wens. Kom kyk hoe werk Petra se matriekafskeid uit met al haar gehiet en gebied oor mense. Gaan Karel die liefde van sy lewe kry of gaan hy die ramp mis? Petra, sal jy asseblief met my matriekafskeid toe gaan? Sy is net so dramaties en alles moet altyd perfek wees. Rachel, Rudy se oog gesien. Ek het alles, maar hierdie is nie Wonderland nie. Hierdie saterdagoggend 9:00 op Via kanaal 147.